dag die moe vallei? Weet julle dag wie daar so blij? Thuis in sy moe, hy sê daar is hy. Een vriend soos min en een held daarby, dit is moe min. Een lieve love moe min. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir een avontuur. Wie laat ons kraai van bure plezier? Vir een story van sy nietste gier. Dit is moe min. Een lieve love moe min. Dit is moe min. Een lieve love moe min. Dit is moe min. Een lieve love moe min. Moe mama, moe papa, moe my, my, my. Boe boe en snit, snap en stinkie daarby. Allemaal blij saam in die moe vallei, saam met moe min. Moe mama, moe papa, moe my, my, my. Boe boe en snit, snap en stinkie daarby. Allemaal blij saam in die moe vallei, saam met moe min. Moe mama, moe papa, moe my, my, my. Boe boe en snit, snap en stinkie daarby. Boebo het sy tent die lengte langs die rivier opgeslaan, want hy hou soms daarvan om alleen te wees. Moemin, wat partykeer eensaam voel, maar nooit ooit alleen is nie, gaan kuier soveel as moontlik by Boebo. Boebo? Boebo! Hy is hier nie! Hy het seker van ons vergeet en op sy eie gaan stap. Hoe kan hy so daarvan hou om alleen te wees? Vens partykeer, ek kan alleen wees. Naper, ek dink ons moet nou maar sonder hom gaan. Ach nee, kom ons wag liever tot môre, moemai. Maar ons het al gesê ons gaan vandag. Ja, jy het ook so gesê, so jy moet saamkom. Ons het allemaal gesê ons gaan vandag. Julle het so gesê, my, nie ek nie. Jy het gesê jy gaan vandag saam met ons strand om skulpe op te tel. Ek onthou dit goed, maar jy kan maar bly as jy wil. Oei! Dit snif snaf. En waarheen gaan julle so vinnig? Ek wil saamkom. Ek voel skoon jaloers op, boemai. Kom. Nog sommer net. Wonder wat doen Boebo vandag op sy eie? Hy wens ons skryf weer iwer iets so opwindend soos daardie hoed van laas keer. Ai ja, dit sal nogal lekker wees nie. Het jy dit regtig in die rivier gegooi? Ek wens jy het nie. Wel, hy was half gevaarlik. Het jy vergeet in wat so akelige ding hy my laat verander het? Hy het ook eierdoppe en wolken laat verander. Ja, nee, dit was lekker. Ek gaan kyk of ek 'n skulp kan kry met 'n groot parel in. Wat het gebeur, waar is sy? Ons het daar ander kant aan aangespeel en toe val moe my nie meer liewse gat en kom jy help my! Net een bykie hoer, moe my. Geef my jou hand, Snufsnaf, dan kan jy my uittrek. Ja, die meerliew! Probeer jy nou my sand gaan stikken, bree vreemdeling? Nee, skies, ek probeer uitkom. Moe nie so hard skreeuw nie. Jy gaan my prooi wegjaag en dat ek jy vandag middag eet in. Kan sy nie hoor uitklim nie? Nee, en ek kan daar nie bykom nie. Miskien moet ek vandag iets groters eet as mure. Snufsnaf, jy sal moet afklim. Wat? Hoekom ek? Moenie bang wees nie, ek beloof ek sy jou styf vashou. Jy is die langste van ons drie, Snufsnaf, jy moet dit doen, kom aan wakker. Ek ga jou nou opvliep met een groot hap. Maak gauw, Snufsnaf. Maar ek? Hoe doe nou maak, soos hy sê jou laf aan? Wie is jou laf aan, ek nie? Help me! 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 Help
jullie gereed, ik ga trek. Waar was jij heel dag, Boeboe? Jy moet eerst beloven dat jy van niemand sal sê nie. Ek beloof. Ek het weer op die toverhoed afgekom. Ek het hom so intief eraan gesien. So waar? Maar daar het iets verskrikkeliks gebeur. Ga wijs my. Dalk was die rivier verkeerd. Dalk moest ons hom iewers anders weggegooi het. Ja, die rivier was definitief verkeerd. Maar het is nie meer ver nie. Sien jy hom daar in die middel van die rivier? Daar sit in die tak. Nee, wacht, waar? Wat is die tak? O ja, daar sien ek hom nou. Maar hoekom het die water om hom rooi geword? Ek weet nie, maar ek dink die water in die hoed het dalk nou in iets heeltemal anders verander. Ek gaan hom haal. Ek hoop jy vlek rooi nie. Oppas, wees voorzichtig. Toe maar, toe maar. Als nog reg? Ja, ek is by hom. Ai, dit brunetje is bezig sap. Wat gaan ons doen met die hoed? Ons kan hem hier sommer net laten rondleen. Sê maar iemand klim weer om in, dat is een groot moeilijkheid. Ons moet hem heel tijd vol water maken en bezig sap uitomdruk. Ek is mal oor bezig sap. Wel, een mens weet nooit. Misschien is het net die rivierse water wat hy in Bessie sap verander. Het toverhoed is een snaakse ding. Ek hou van snaakse goed, hulle is opwindend, soos jy sal sê. Wat is verkeerd, Moeman? Jy lyk baie moeg vanmôre. Ik het laatst nog wakker geword van iets en toe in my boek gelees. Sies, jy jok. Is nie. Ja, jy jok, jy het nie gelees nie. Ai, hou jou grootmond. Ek weet toch van alles wat jy laatst nog gedoen het. Ek het alles gesien, ek was ook laatst nog wakker. Ach, hou nou op my, my. Jy is die mekaar met jou drome. Dankie vir my. Ek weet toch wat jy gedoen het, ek weet van alles. Ach, hou op. Ek sê jou, jy is die mekaar met jou drome. Sê een bykie vir ons wat alles laatst nacht gebeur het? Toe maar, wat is niks nie. Dit was alles net een droom. So klein skelle my al weg van my... Jy kan hier geheim vir my wegsteek nie. Ek vind altyd van alles uit. Ek het uitgevind aan wie boor die pluis kuil. Wat? Of wie? Die toverman. Die toverman? Ek het nou net vir dokter Wetals raak geloop en hy sê, hy is seker dat die toverman sy pluis kuil daar het. Ek het gedroom van die toverman wat hier die lucht vlieg. Ja, op een swart leipaard sy rug. Die toverman het baie lang hare en 'n lang baard. Hy vlieg nou al jare kruis en dwars oor die wereld met sy swart leipaard, want hy maak kosbare robijne by mekaar. Maar hoe het sy hoed dan nie uitgekom? As ek moet raai, sal ek sê, hy het hier in die moef alleen na robijne kom soek. Denk jy die toverman het baie sulke hoedens? Nee, ek weet nie. Misschien het hy nie eens achtergekom, hy het hier in ons vallei laat val nie. Wel, enigiets is moeilik met iemand wat kan toer. Dis waar, maar ek sal baie graag iets met die toverhoed wil probeer. Solank jy versigtig is, reg so. Hier leeuws is glad nie so wat wonders nie. Hulle het absoluut niks om oor grootkoppe te kry. Ja, nee, wat ek het al gehoor, het vat hulle ure om vir hulle so een gat te grim. Nooit! Het vat hulle net mooi 1 uur, net 1. Net 1 uur? Jy speel seker. Ek dink
lanke ure is lang. Ek sal dit in 'n kwartier doen. Wat gaan hier aan? Praat julle twee oor my? Huh? Ja, ons praat oor jou, Mielie. Ons praat oor hoe vinnig jy 'n gat kan grawe. Ek 10 maal vinniger as wat jy ooit kan dink, ou boetie. My vriend Moomin sê vir my dit vat vir 'n Mielie 'n uur om so 'n diep gat soos die te grou, maar ek glo dit nie. Boobo sê dit vat 'n hele paar uur. Hy wil nie glo jy's vinnig nie. Hy dink Mielie is stadig. Wag, ek sal hom wys. Sjoe, dit was regtig vinnig, nê? Ja, nogal nie sleg nie. Maar ek weet jou, hy het my ou gat nou verdwyn. Hy sê regtig so vinnig nie. Hy trek ons 'n streep. Dis 'n splinternuwe gat nie. Is jy seker? Ek kan by enige plek ingrawe. Waar ook al. By enige plek. Wat van hier? Wat sê jy? Hier onder die klip. Ja, ek dink dis 'n goeie plek. Enige plek. Wys my maar enige plek. Reg, wat? Van sommer net hier. Ja, grawe hier vir ons 'n gat. Wag en tel die sekondes. Hy doen dit so vraggies binne 1 en 'n half sekondes. Ek het jou mos gesê, hy's 'n Mielie 1000. 'n Mielie 1000. Nou moet ek seker op sit. Hy gaan woedend vir ons wees. Sjoe, jou klein skelm, jy het toe die mierleeu gevang. Hallo my meid. Hallo jouself. So daar het jy ons gisterand agtervolg. Natuurlik. Vir wie het jy almal vertel? Vir niemand nie. So volgende keer moet jy my ook saambring, hoor. Ja, jy sal dit seker maar doen. Anders gaan sy jou verklik by die ander. Wat gaan julle nou met hom doen? Ons gaan hom verander in iets wat nie ander mense wil opvreek. Kyk wat kom hierso uit. Ek sien my kuil nêrens nie, luiperd. Probeer onthou waar sy meester om die laaste keer nog opgehaat het. Dan vlieg ek 'n meester terug soen. Dis nogal baie water hierdie. Wat vir my en aardig is, is dat die sand dit nie alles opsuig nie. Ek dink die mierleeu het teen die tyd al in iets anders verander. Ja, heel moontlik. Ek het nou genoeg gehad hiervan. Ek gaan afspring. Hy het nie meer genoeg krag oor om die klip op te lig nie. Moet ons hom uithaal. Kom ek ook 'n skoon hoendervleis. Ek's nou nieuwsgierig. Sien jy enigiets? Nee, al wat ek sien is water. Gooi uit die water. Kyk wat so onderin. Dis 'n krimpvarkie. Wat kon dit so snaaks? God, jou! God, jou! Weet jy wat? Ek het nou net weer die toverman gesien. Wat? Ek is doodseker dit was hy. Dink jy hy het na sy pluiskuil kom soek? Ek dink so. Waar het jy toe weggesteek? In ons kelder. Dink jy dis veilig daar? Ja, ek dink so. Net ek en my weet waar dit weggesteek is. Een stukje garing. Dalk verander die towerman se pluiskuil die garing in spaghetti.
lijkt niet eindelijk naar spaghetti, nie. Moe mama, moe mama. Ik weet van iets waarvan moe mama ook behoort te weet iets groot. Wat is dit? Daar is baie groot dinge aan gebeur in hierdie huis. Hier, in hierdie huis? Ja, daar groei een boom in die kelder. Een boom? Dis nou vir jou te sê. My lieve aarde, my, maar is dit waarvan jy praat? Kyk achter jou. Ja, dis die boom en het lyk of hy lekker vinnig groei, ne? Wat het jy aangevang, my maatjie? Ek het net een stukkie garing in die toverhoed ingegooi. Maar Moomin het dan die hoed weggegooi. Hy het en toet Boobo hom weer gekry en toet ons hom in die kelder weggesteek. Ai, toch, toch. Ek moet moe papa dadelijk gaan waarsku, voor het te laat is. Kom in, is nie gesluit nie. Moenie dat ek jou steer nie hoor. Groei soveel as wat jy wil. Askas, ek het nooit geweet, ek het zulke groenvangers nie. Oeh, en sê maar net as jy daar is en onthou om vrugte ook te maak. Ek is mal oor pere. Binne? Jammer om te steer as jy werk, papa. Wat is het, mama? Ek weet nie mooi hoe om het te sê nie. Sê dit net. Wat is fout, mama? Goed, ek sal probeer, maar ek weet nie, miskien moet jy maar eerder afkom ondertoe, papa, voordat dalk heeltemal te laat is. Voordat dalk te laat is? Dit klink na groot moeilikheid, maar moenie jou daaroor bekommer nie, mama. Ek sal dinge gauw vir jou reg sien. Nee, mama, mama! Ek is nou by jou, papa. Jy los my man se lesenaar uit, hoor jy jou die rasie. Dankie toch, jy is hier om ons te help, papa. Mama, kry my saag en maak gauw. Die story lyk beslis na groot moeilikheid. Kry my saag! Ek is jammer, papa, jou saag is in die keller. En ek sal nie nou daar kan aankom nie. Dan sal ek die kaal aan hulle beveg. Wat te erg is as te erg. Moeilikheid vir so vroeg in die ochtend. Ek wil nou my ontbyt hê. Daar is daarom een geluk by die ongeluk. Ons het nou vir baie lang genoeg hout vir ons kaggelvuur. Ek is nou sommer lelik vies. Ek gaan nie toelaat dat die tiks van sy boom my hele huis oorneem nie. Waar laat kracht hier? Kyk, papa. Die boom is skielik betrek met bloeisels. Ek glo dit nie. Nou draai vrugte. Wat so? Papa, proe gauw een. Dis die wonderlikste pere hierdie. So soet en sag en sappig. Wat moek hier ons huis? My moes iets in die tovenaar se kuil gesit het. Moomin, waar is jy? Moomin! Moomin! Ah, Moomin, dankie toch, ek was bang jy stel binnen in die huis anders. Papa? Mama? My? Hulle is vastgegroei daar binnen. Ons moet een byle en een saag kry. Byle en die saag is onder in die kelder en ons kan nie daar aankom nie. Wat gaan ons doen, Boobo? Ek sal iewers in die dorp gaan opsoek vir hulle. Nee, dis nie nodig nie. Is meneer die groot toverman? Ek is. En ek kan sien, julle het my toverpluiskuil opgespoor. Ja, meneer, ons het hom doorbo op die berg opgetel. Baie hartelike dank. Dit lyk asof die toverboom uitstekend goed vaar. Maar jy het nou voorlopig genoeg gegroei. Genoeg! Kreeg je
Daar die pleiskeil is voor ware speciale soort hoed, meneer Toverman. Jammer oor al die moeilijkheid. Ach, dis alles in die hak. Ons is maar net te blij dat hij ons levens gered het. Dit was een absolute voorrecht, mevrouw. Maar sê my, het u nie enige ongewone groot roebeine hier nie? Die feit dat my keil hier beland het, is miskien een teken. Dis al roebein wat ek het. Moe papa het om vir my present gegee. Laat ek sien. Dis een prachtige roebein. U is gelukkig om so een te hê, maar dis nie die koningsroebein waarna ek soek nie. Die koningsroebein? Dis reg, ja. Ek soek nou al vir honderde jare daarna. Ek sal enig iets doen om die koningsroebein te kry. Dit is my groot droom om hom te besit. As ons hom sien, sal ons dit dadelik laat weet. Ja, dit is werke waar gaaf van u mevrou. Ek is doodseker ons sal mekaar weer eendag ontmoet. Hy is nogal een gawe toverman. Nou toe, kom jylle my help om ons vuurmakhout op een nekkie se hoop te stapel. Toe, ja! Stevig hout die. En so het die toverman se pluiskuil weer saam met sy baas weggevlieg uit Moevallei. Moe papa en moe mama was blij, maar moe min was half jammer. Daai hoed se besiesap was daarom extra lekker. Die groot mense kry swaar. Papa, moe prof en dokter weet als is ongelukkig. Maar dan ontdek ons iets baie opwindends op die strand. Een skeepswrak. Almal werksaam om van hom een splinternieuwe skip te maak, waarmee ons om die wereld kan seil. Maar dis volgende keer sy story. Tot ziens uit Moevallei. Nou ja, dis fluit fluit en die story is uit Klein Moemen. Maar hy kom gauw weer terug, want ons sien daarna uit Klein Moemen. Door in die wereld gaan maak ons het draai, woeps op een pulkie of speelblik as paai, Klein Moemen. Gauw het jy in ons harte gekruip, Klein Moemen. Een redder van ieder en elk in die knyp, Klein Moemen. Jy is ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, dier dik en dun volg ons jou selfs na die maan, Klein Moemen.